Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Baie keer dan roep ons uit, waar gaan my hulp nou vandaan kom? Wie gaan nou vir my help? Wie stel belang om my te help? Moet ek draai na die loan sharks toe? Nee, hulle gaan my net vir 'n kort tydperk help en dan is ek dieper in die moeilikheid. Die bankbestuurder? Nee. Moet ek na die geneesheer toe gaan? Ja, hy is daar om te help, maar hy kan ook net tot op 'n punt help. Maar hy kan nie verseker, as jy hulp soek, dan roep Dawid in die psalms uit, waar sal my hulp vandaan kom? Hy is menslik gewees, hy roep uit, waar gaan my hulp vandaan kom? Maar dan antwoord hy dit self. Dan sê hy, my hulp is van die Here. Hy sê, kyk, ek slaan my oë op na die berge, na die hoogte, daar in die hoogtes, dis waar Christus is. Ek slaan my oë op na die berge, dis waar my hulp vandaan kom, die hoogtes van Christus af. So ek wil u bemoedig, praat met die koning van konings. Moenie onnodige foute maak nie. Slaan jou oë op na die berge, praat met Jesus, vra hom om jou deur te dra, vra hom om jou deur te help deur elke krisis, elke probleem, en moenie op die arm van vlees staat maak nie, maar die arm van gees, Jesus se arm, laat hy jou deurdra. Herlewingsgroete.